Sein kabouters, ons is nou weer by die see. Dis die Atlantiek hier in Bamfi Bay. Dis al die mooie huisies hier. Daar is Leeuwenkop. En daar is Botany Bay. En aan hier is daar baie mooi swembad. As die mense hier kom kuier, kan hulle kom swem. Al die mense duik in. En hulle bring die hoentjies saam en is mal by die dam. So ons gaan nou inspring, kyk hoe die water voel. En ja, I'll keep you updated. Oeh, kyk, die voeltjies kom hier ook. Hello little bird. Jy moet op die golwe wag, want nou is 'n bietjie laag, so 'n halfpad. Daar hoë gety, maar ons moet nog steeds op die golwe wag, want is nie so diep hier nie, so as jy hier kom swem, moet jy versigtig wees, daar's rotse en sulke goed. Ok, ons kyk hoe dit gaan nou. Daar's hy. Yeah! Ok, en die golf kom nou, gaan saam swem, kyk. En dan kan ons weer swem. Ja. Ok, jy moet stuk voor stuk werk, is gevaarlik. As jy goed jou uitneem. Woe! Nou kom, nou baie mense kuier. Uit te klim, want het is soort trappen wat je kan uit opstappen. Kijk gauw. We gaan daar. Hier is hier. So. Gauw vasthou. Daar is ons nou. En weer omstap. Moet vasthou hier. Drie keer spring, so gryp warme sjokolade en kyk maar, ek gaan nou verder spring. Altyd vir die golwe wag, want dit kan gevaarlik wees, as hulle uitgaan, raak alles baie minder diep. Jy moet die diepte kry, anders gaan jy jouself beseer. So jy soek 'n kandidaat golf. Miskien oorraad geweest, maar iets een beetje groter, so ons kyk naar die see, hulle kom in sets, en dit kan jy op die internet gaan opsoek, elke dag, en dan weet jy hoeveel sets, en wat die timing is tussen die dag, goed. Ok, ach, hier is goed genoeg, maar spring maar. Het is nie so sleg nie, maar jy moet met die golwe spring. Okay. Moet ons weer ingaan. Hieronder is rots, ek sal jy laat sien. Hier is een groot rots, dit help baie, jy kan stap. Hier is die heel groote rots, is baie goed hierdie. Daar is die goed op die, wat jy kan beseer nie.
gaan alles oor timing. Ja, dit is redelijk daar die. Daar kom ek volgende achter, jy kan het sien. Kijk of hy goed genoeg is. Ja, hier is misschien meer wacht. Ek denk hierin is alright, ons kyk maar. Is jou vriende, maar jy moet leer hoe hulle werk. Hier is een goeie. I would say about 12, yeah. There's one in the pool already, eh? Permanently, like a public one. Yeah. You just gotta plunge in, I'm afraid. Actually look behind you when you're getting out, because you never know when a wave strikes, otherwise you end up full of holes and blood and stuff. Okay, we can go and warm up in the swimming pool. The bath. Like 12 degrees, same as yesterday. It's 12 grade, so it's not so cold, but also not so warm. Yeah, pretty much. Staying all day. Probably. We can lie and meditate like this. On YouTube, it's called Sunbirds Rule. Sundays. Sunbird. You know the little malachites? Yeah, sunbirds. They rule. Okay. They're like, that's my channel. It's like a little flying lion. It like looks after shit. That's a very common bird, but still too uncommon. Die wêreld is mal, so jy moet aanpas.